Goeiedag. Ja, vir my laaste oordeenking vir die jaar wil ek graag vir jou los met hierdie volgende gedagte en 'n uitdaging om te sê, lewe voluit. Alhoewel ons weet dat baie dinge verander het in die lewe en niks ooit dieselfde bly nie, weet ons dat een ding nie kan verander nie. En dit is natuurlik God se alomteenwoordigheid, sy grootheid, sy goedheid, sy liefde, genade en getrouheid. Daarsonder kan ons nie voortbestaan nie. Soos 'n mens ouer word, besef jy hoe waar die woorde is van niks is so seker soos die dood nie. En niks is ook so onseker nie soos die dood nie, want jy weet nie wanneer dit gebeur nie. En tog moet ons voortgaan om as ligdraers voluit te leef en elke dag jou verpligtinge na te kom asof dit nooit gaan ophou nie. So maak nie saak hoe uitdagend die lewe is nie, vra ek dit van jou en my om elke dag nog binne dit, al hierdie onsekerhede, gehoorsaam te wees aan Jesus en dit dan voluit te lewe. Dit is dan wanneer ek en jy in sy woord moet wandel, juis vir 'n lig op die daaglikse donker en uitdagende paaie. Mag jy daarom so bewus wees van sy liefde, seën en sy teenwoordigheid in jou persoonlike lewe en dat jy ervaar dat God in elke aspek van jou lewe teenwoordig is. Amen. Here, mag ons dat die duister ons nie oorweldig om voluit te lewe nie, dat ons sal lewe asof ons vir ewig op hierdie aarde sal lewe. Amen.